Ek het vroeër vanmiddag het ek iets op my WhatsApp groepie gedeel wat ek nou al 'n week lank uitstel, want ek het nie geweet hoe ek dit moet deel nie. En ek gaan dit nie weer kan mention nie, want ek gaan weer emosioneel raak so. Kyk gou wat het ek gedeel. Ek staan vanmiddag hier met 'n knop in my keel. Ons is besig om 'n saal reg te kry vir ons pastoor se begrafnis môre. En ek het nou al 'n week lank op nuus gesit wat ek moet breek op social media en ek weet nie hoe nie. Want ek is net daai mamma wat in 2024 'n besluit geneem het wat my so bang gemaak het, want ek het nie geweet of ek dit gaan doen nie. Ek het nie geweet of ek dit gaan regkry of nie. Ek het besef dis nie 'n vinnige ryk word storie nie, maar ek was letterlik in 'n plek van ek kon nie meer aangaan soos ek aangegaan het. En my dogtertjie het my een aand in September 2024 kom vra in die garage waar ek laat nag gewerk het. Ek het meubels geverf vir 'n besigheid, vir 'n inkomste. My man was oorsee, hy het in Amerika gewerk en ek het vir 8 jaar die kinders alleen grootgemaak. En sy het my kom vra, "Mamma, hoekom werk mamma die hele tyd en gaan ons nooit iewers heen nie?" En dit het my reg tussen my oë geslaan. Dit het my gebreek op maniere wat ek nie eens vir julle kon beskryf nie, want ek het so hard gewerk om finansiëel onafhanklik te wees van my man. Maar in daai proses het ek my kinders verloor. Ek het myself verloor en ek het daai bold leap of faith gevat in September 2024 en ek het vroeër vanmiddag het ek aangekondig in ons aanlyn klaskamer dat ek my eerste miljoen in aanlyn inkomste bereik het en dit is nou nog so onwerklik. Dis alles omdat ek 'n besluit geneem het, soos ek nou hoeveel keer gesê het, en ek gewerk het daarvoor. Ja, jy leer hoe om slimmer te werk, jy leer hoe om minder te werk en meer te verdien. Jy leer hoe om jou eie inkomste strome aanlyn te skep vir jouself, maar jy begin as 'n beginner in hierdie spasie wat nog niks van niks weet nie, wat nie 'n produk het om te verkoop nie, wat nie 'n besigheid het nie, wat nie 'n stelsel het nie, wat nie 'n webwerf het nie. Jy kry letterlik alles in 'n boks wat jy een keer voorbetaal en jy is opgestel vir sukses van die begin af vir die res van jou lewe. Nou hierdie miljoen het ek onder 2 jaar verdien. Daar is mense wat dit baie vinniger gemaak het. Ek is die 31ste miljonair. Sjoe, klink onwerklik, in Suid-Afrika. En ek sê nie vir julle dit om te brag nie, ek sê dit sodat julle besef wat julle hier het. Daar's soveel onwaarhede daar buite. Daar's soveel scams daar buite. Daar's mense wat jou wil indoen. En hierdie is net vir my 'n veilige manier om die inligting by julle uit te kry. Dis my eer en voorreg om julle te kan help, want ek weet waar ek in 2024 was en ek wens dit vir geen vrou toe nie. Weet net, as jy gebid het vir 'n uitweg, waar ook al jy vandag sit en die Here het jou tot hier gelei, daar's 'n rede daarvoor, want dis presies hoe my journey begin het. Mamma, as jy my nou al 'n tydjie lank dophou en wonder, kan dit werk vir jou? Is dit legit? Gaan jy dit kan doen? Al daai vrese wat jy het. Reach for the stars. Vat 'n leap of faith. Ek sê nou vir jou, ek het nie gedink hierdie gaan vir my moontlik wees nie. So, as jy die info wil hê of as jy gereed is om te begin, het klaar die info gekry. Sit vir my gereed in die comments dat ek jou help begin.